ek hou amper net so min van 'n vol gym soos van kook. So ek BODYTEC. Dis 20 minute se harde werk, but I mean the results speak for themselves. Heleen Fabricius vertel vir ons van haar journey. Baie welkom Heleen. Baie dankie. Ek waardeer jou tyd so baie en ek kan nie wag om te hoor hoekom jy so baie van BODYTEC hou nie. Ek is so opgewonde om te kan vertel want ek doen al BODYTEC vir 8 jaar. Ja, en ek het altyd sport gedoen, gimnastiek en ek was altyd lief vir oefen. So ek het dit begin doen omdat dit 'n kort, net 'n vinnige 20 minute is wat lekker was. Maar ek het ook rugprobleme, so ek het 'n larig probleem en toe op die einde geëindig by 'n neurochirurg wat van gesê het ek het twee opsies, ek kan ook vir my opereer of 'n fisie doen of ek moet teruggaan en my kern spiere sterker kry. Okay. Ja, so ek het saam met Karl met hom gesels by Century City en hy het 'n plan uitgewerk en ons het my rug so versterk. Na 6 maande is ek terug na die dokter en gesê ek het nie operasie nodig nie. En ek pas hom op, maar ek kan alles doen. Ek doen stand-up paddling, is dit 'n rooi plank. Joh, maar jy is adventurous. Ja, so, dit hou my op die water en in die see. Dit is vir my so mooi om te hoor hoe BODYTEC mense net help om, jy weet, goed te lyk nie, maar hoe dit mense help om te recover van injuries en pyn. Verseker, ek het ook verlede jaar 'n groot operasie gehad en ek dink as dit nie vir BODYTEC was nie, sou ek nooit so vinnig herstel het nie, nee. Hi. Ek was nou 8 weke terug op die see en geroei en terug in die studio. Baie dankie Dean, dankie dat jy ons die storie kom vertel het. Dit was lekker. Net hierna gesels ek en AON se grein te brein oor tuisonderrig en ons leer vir Salomon beter ken.